Na meer dan 10 maanden sedert die begin van die inperking het reeds meer dan 44.000 mense in Suid-Afrika aan die coronavirus gesterf. Die eerste besending van die COVID-19-enstof kom die week in Suid-Afrika aan. Gehaltetoetse moet eers op die enstof gedoen word, voordat dit versprei kan word. Eerst dan kan die inentingsprogram begin. Dis die week in Fokus. Kyk Stof wat saak maak, woensdagavond om 7, net SABC 2.